Hierdie is leeuwereld, wel soort van. Drakenstein Leeupark gebruik groot katte om besoekers te lok. Die diere is dikwels gered uit dieretuine of aanhouding elders. Hier is onder meer 8 wit leeuws. Diere met die seldsame genetiese afwyking kom deesdae slegs in aanhouding voor en trofeejagters in die omstrede geblikte leeuwbedryf kan tot 1 miljoen rand betaal om so 'n mannetjie te skiet. Maar hierdie Paarlse leeupark teel nie met diere nie. Hulle is trouwens 'n aftreeoord vir leeuws, soos een werknemer dit beskryf. En die leeuwmannetjie soos Brutus, hier in beeld, moet 'n vasektomie ondergaan, om te verseker dat daar nie aangeteel word nie. Dit is nou Brutus se vasektomie in progress. En sedertdien het hy 'n aktiewe sekslewe geniet? O ja, met 'n vasektomie paar hulle soos normaal weg. Die enigste verskil is obviously dat daar nie kleintjies is nie. So, nou krap leeupark-eienaars behoorlik kop oor hierdie fonds. 3 wit welpies in 'n ruigte in die middel van die kamp gesteek. Ons is nie seker wat gebeur het met Brutus en hulle nie. En nou skielik na 3 jaar is hy vrugbaar en ons verstaan ek glad nie. Want hy het mos die operasie gekry. Die enigste verduideliking miskien is dat die een van die tubes wat in die vasektomie gesny het weer aan mekaar gegroei het. Leeuliefhebber Paul Hart, wat al byna 2 dekades hier met leeuws werk, sê daar's geen kans dat hy die nuwe werpsel sal verkoop nie. Hulle sal eenvoudig hul dae hier tussen die oues moet sluit. Hierdie gebeurtenis is die eerste waarvan ek hoor dat die vasektomie op 'n leeu nie gewerk het en ons het 30 ander leeus hierso. Maar halfte van hulle is natuurlik mannetjies en vasektomies gekry en daar's nooit 'n glipie met enigiemand van hulle. So Brutus stom ons maar 'n bietjie.